Hallo jullie en welkom terug bij Vandaag Verdenkings. Het is zo lekker dat jullie ingeskakel is en het een nieuwe week. Een week om weer in die winter te groeien. Soos wat ons reeks is, hierdie laatste drie weke, is dit waar ons praat en ek denk samen met hierdie om in die winter te groeien, is al een paar dinge wat samen met gepaard gaan. En een van dit is om te weten wat Godse wil vir jou is. En hier is altijd zo'n moeilijke vraag, want wat is Godse wil vir jou? En baie mense begin dan geïrriteerd raak en frustreerd raak en vraag, hoekom hoor ons nie Godse stem audible nie? En hier is eigenlijk so eenvoudig in Johannes 6 vers 28 en 29, praat hulle met Jesus en dit gaan, hulle vraag hom toe, wat moet ons doen om te doen wat God van ons verlang? En Jesus antwoord hulle, wat God van julle verlang, is dat julle nou moet geloof wat hy gestuur het. So eenvoudig soos dit, is Godse wil. In elke omstandighede waar ons is, moet ons glo in Jesus, die een wat God gestuur het. As ons in hom glo, gaan ons leven anders lyk waar ons is. Jou besluite om te skuif, sê nou het 'n ander werkgeleentheid, moet jy nie, gaan anders begin lyk as ons onsself die vraag vra, glo ek in die Here in hierdie omstandighede? Glo ek dat die Here vir my die deure oopgemaak het? Dit raak moeiliker as hierdie, as 'n mens groot besluite moet maak, maar ek dink ons overcomplicate dit so vinnig. Dink die vraag wat ons net die hele tyd na toe moet terugkom is, glo ek werklik in Jesus? En as jy doen, is jy on track, want dan is jy besig om die pad van Here te stap. Maar soos ons al baie gepraat het, om werklik in Jesus te glo, beteken dat jou leven werklik anders lyk. So saam met die vraag, glo ek in Here, vra kan mense dit in my leven sien? Is dit baie duidelik in my leven dat ek 'n kind van God is? Dus ek wil hulle met hierdie gedagte los en ook 'n quote van Greg Laurie en het sê, God's plans for you are better than any other plan for, that you have for yourself, so don't be afraid of God's will, even if it's different from yours. Baie keer dan lyk die Here se wil vir ons so onrealisties, het lyk vir ons so kan die wees, maar ek wil hulle los met hierdie en sê, volg en vertrou die Here, sy wil is beter as joune. Kom ons sluit af. Here, baie dankie vir die goedheid en die guns oor ons lewens. Here, baie dankie dat ons weet, U wil is net dat ons in U glo, en dat ons lewe daarvan weerspeel. Here, dankie dat ons bekommerd raak oor besluite om te dink, is dit U wil, want dit beteken ons wil in U lig en in U teenwoordigheid lewe. Lewe, Here, maar maak ons asseblief afhanklik van U, en maak U self duidelik, in ons besluite wat ons moet neem, Vader, dat ons sien wat kom van U af en wat kom nie van U af nie. Here, U is so almagtig en U is so groot, Here, en ons kan U net loof en ons kan U net prys vir alles wat U vir ons doen. Here, dankie vir deure wat oopgemaak word in hierdie week wat kom en deure wat U toemaak, Here, dankie dat U vir ons die pad gelyk maak, al voel dit nie altyd op daai oomblik of die pad so gelyk is nie, Here. Dankie dat ons kan weet dat U in beheer is en dat ons U wil kan volg oor ons lewens. Vader, en help ons om so afhanklik van U stem te wees, dat ons op U pad bly en luister wat U vir ons wil sê. Here, help ons om nie hardkoppig te word en help ons om U te vertrou. Vader, vooral wanneer U plan vir ons anders is as ons eie plan. Here, U weet toch alles. U weet wat kom en U weet wat verby is. En het daarom vraag ek dat U ons net sal help om U stem so te onderskei tussen wat reg en verkeerd is. Wel wat verkeerd is, ek bid dit in U naam alleen. Amen. Dankie dat julle ingeskakel het, sien julle volgende keer.